Here groot te maak, aan die koning van die eeuwe, die onsienlike, die onverderflike, die alleenwyse God. Kom vanmôre toe die lof, die eer en die aanbidding. Amen. Amen. Is jy bly om vanmôre hier te wees? Amen. Van die jaar wat daar's 3 tye van die jaar wat ek glad nie van hou nie, dis nog 4, dit was in die ou dae 3. Maar dis vakansietye. Want die vakansie begin eintlik eers môre, maar die man het al van Vrydag af begin vakansie vat. Maar ons wat hier is, gaan die naam van die Here groot maak. Amen. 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 Prys die naam van die Here. Ek dank die Here dat my oë nie vanmôre op 'n mens gefestig is nie, maar op Jesus Christus, die volëinder van my geloof. Amen. Prys die naam van die Here. En ek dank die Here dat ons vanmôre by mekaar kan wees om sy naam te maak. Ek kan nie almal se name noem as ek nie weet waarom hier is nie, maar wie wel vir koning gemaak het is Rina, sy is by haar kinders vir die week in die skoolvakansie, hulle het haar reeds kom haal. Suster en Lizel het verskoning gemaak, hulle is, ek dink hartepees oor Dam toe, iets na die skoonouers toe, daar, ek dink jy pa verjaar, ek is nie presies seker nie, maar hulle gevra asseblief vergewe, dan die wet hulle is op pad, maar James het gevra om hom verskoon vanmôre, hy is in Lady Brand besig met werk, alhoewel die ander enige oomblik kan inkom, so ons weet as hulle instorm, dan maak hulle ons 2 of 3 banke vol. Prys die naam van die Here, ons wag vir hulle, ons weet, hulle ry ver, dat die Here ook by hulle gaan stil staan. Dan sê ek vanmôre in besonder bly om Goeder se sussie en Swaar, ek vergeet altyd Tannie se naam. Christa, welkom te hier. Saam met ons vanmôre in die huis van die Here, al die pad van Standerton af. Ek weet hulle gaan dit geniet, ek neem aan ouma's nie sterk genoeg nie, maar ons bid vanmôre vir hulle is daar by die huis, dat die Here hulle ook vanmôre aanraak, versterk, sal seën en krag gee. Nou hulle aanbid by my, as ek nou ooit 'n keuse kon gehad het van, as die Here my kon gevra het, wie wil jy hê as 'n lewens vreeslike boetie voor my geboorte, dat ek kon sê Janne van der Merwe. So my van sou van der Merwe gewees of sy nou so Matthee gewees het. Maar baie lief vir hom, as jy by huis kom stuur vir hom, baie lief, dan groet ons, praat amper elke dag met hulle, baie lief vir hulle. Kinders van die Here wat die Here opreg dien in gees en in waarheid ons werklik bly, Tannie noem ons vanmôre saam met ons. Dan sê ek bly vir Johan en Elisabeth, ek dink daar agter, wat vanmôre saam met ons is. Ek het die week met haar gesels en wil bitter graag ook by ons inskakel. Ek het haar nog genooi na 'n diens toe. As die Here wil en hulle voel so gelei, as ek die ander uitroep vanmôre, kan hulle vorentoe kom, anders kan ons dit vanmôre saam met die ander doen. Ek stel 'n klompie mense vanmôre voor aan die gemeente. So dink daaroor, praat met mekaar nou, so terwyl julle by mekaar is, Johan, Elisabeth, as julle wil, val in die bus, dien die Here saam met ons, en ek weet dat die Here gaan julle seën ontmoet, en ons gaan nog op pad saam stap. Nou, broers en susters, weer eens, dink is die 7de Sondag in 'n ry, wat ek hier staan en net weer besef, dat die mens is niks. Die wind gaan oor die grasveld, en sy staanplek ken hom nie meer nie. Ons het so 3 jaar terug ernstig saam ingetree hier vir 'n oom wat kanker het. Terwyl die dokters hom op daai stadium 3 weke gegee het om te lewe. Sy sakdoek gesalf in die geloof, en oom Chris en Tannie Ellen het die sakdoek by hom uitgekry om gaan lê, vir hom gebid. En dit is amper 4 jaar, is 3,5 jaar. Ja. En weet jy tog, het God alles in sy hand. En almal het gedink hy gaan heen gaan aan kanker. En is vrydag. Toe sterwe hy in 'n hartaanval. Mag die Here vanmôre by die Kotsie, hier het die Here 3 jaar by Uniek se lewe bygesit. Maar weet jy, min van ons het die voorreg van die 11de uur. Min van ons het die voorreg om daai laaste oomblikke reg te maak. My eie pappie, vat ek as 'n voorbeeld, het 2 maande gehad
En as ek ooit al iemand gesien het wat reg gemaak het op 'n siekbed, was dit my pa. Hy het van heinde en verre almal het kom. Ek dink nie, en as al iemand vergewe het, het hy weer gevra vergifnis. Om seker te maak, hy maak die koninkryk van die hemele. Prys die naam van die Here. Ek wil nie verder verstel, maar ek gaan trane ook kry as ek dit doen. So, kom ons bid vanmôre vir die Coetzee familie. Ons gaan broer Larry sal vanmôre. Hy voel nie wel nie, dat die Here hom ook aanraak en versterk. Sy liggaam sal krag gee, en dan bid ons vir tannie Auntie, wat vanmôre, die Here ken haar behoefte, broer Charles is Anne's behoeftes voor die Here bekend, en dan het my vroukie my vertel, Max se oupa het baie sleg geval, en is in die hospitaal, is dit dan by die huis. Is oor die 80 jaar al, dat die Here by hulle gaan stilstaan, en dan ook by hom sy genade gaan bewys. Dan gaan ons intree vir hom Frans en tannie Ria oor die vuur. Hulle was 1 of 2 keer hier, ek ken hulle bitter baie jare. En as daar nou 'n gesinnetjie is wat God in opregtheid gedien en die vyand op die regte tyd probeer steel het. En die fondasie onder hulle uit probeer ruk het. As hulle fondasie nie Christus was, nie het hulle geval. Maar God ken vanmôre hulle behoefte. Ken waar ons begeerte, hy ken vanmôre hulle omstandighede. En mag hy die genade bewys, dit wat die duiwel van hulle gesteel het, dat die duiwel het 7voudig sal teruggee. Maar dis net die werk van die vyand. Dan dink ons tannie Rita se skoonsis, Francis Stein, en dan tannie Betty Nel, neem ek aan as tannie Betty Nel wat hier in die gemeente was. Ons ken haar goed, sy is baie met ons nog in kontak. Ons tree vir haar in. En broer en suster, dan dink ons ook aan Alida Forshee, wat deurtrek is, baie siek is, kanker, laat die Here by haar gaan stilstaan. Ons dink nog steeds ons is Sandra se ouma, tannie Anet, laat die Here by haar stilstaan. En daar 'n wonderwerk sal laat geskied, en die bonatuurlike laat sig weer. Dan het ek slegte nuus, en ons kan intree, om Trevor Lou, wat hier by ons in die gemeente was, en as gevolg van omstandighede, toe nou moes verhuis, en op die oomblik in Stilfontein woon, lê in die Baragwanath Hospitaal, in 'n koma, by bloedkanker, skielik. Mag die Here gee, laat hy ook vanmôre genade uit die hand van die Here ontvang. Hy het werklik sy alles opreg vir die Here gegee. Die wat hom Trevor van naby geken het, sal weet wie hom Trevor was. As ek ooit iemand opreg in my lewe geken het, was hom Trevor Lou. Dat die Here vanmôre by hom stil staan. Dit is nie vanmôre ligtelik nie, dit is vanmôre baie ernstig. Mag die Here stil staan, en dan dink ons aan Essie, Clara, die studente was heel wat huis toe is vir die vakansie, en vir die naweek nie hier is nie, wat dan sal terugkeer as die Here vertoe moet om volgende naweek, mag hulle ruskansie geniet. Dis ander het mooi by jeuggroep gesê, die wat vakansie het, geniet dit. Die wat nie het nie, geniet dit ook. Amen, mag die Here, almal wat in hierdie week besig gaan wees, gaan seën, salf. Ek glo dis vanmôre almal wat ek aan kan dink. My skoonpappie wil ek ook net vra dat ons aan hom dink. Gaan nie vanmôre alles noem nie, maar die Here ken ook sy liggaamlike begeerte, my skoonmammy se liggaamlike behoefte. Broer en suster, as mens na die kyk, na wie toe kan ons gaan? Dit na God toe. Ons kan nie eens na mekaar toe gaan. Daar is sekere omstandighede wat mense ons kan help. Ek het gisteraand weer die groot ervaring van dit in my lewe gekry, maar daar is sekere dinge wat net God kan help. En een laaste versoek is vir die wat kan, het daar 'n e-pos uitgegaan om vandag, môre
en die 24ste te kan vas. Nou ek weet nie of dit al 3 dae aan een is of een van die 3 dae nie. As jy al 3 dae kan, as een van die 3 dae kan aan een. Vir die omstandighede in ons land. Dis skrikwekkend om die minste te sê. Dis chaos. Mag God Suid-Afrika genadig wees. Mag hy sy hand na ons toe uitsteek. Mag hy die wat opreg is van hart vanmôre hoor. Ek wil vanmôre vir 'n klompie mense sê wat hier in 474 Modderdampad staan. Mag ons wees soos 'n Lot. En vanmôre na God te roep, is daar nie net 10 regverdiges in Suid-Afrika. Laat die Suid-Afrika sal red nie. En so kan ons aangaan vanmôre. Maar by beeldspraak, kan daar nie net 10 wees, dat u genade aan ons kan bewys nie. Dit is vanmôre ernstig. As ek sê, bid vir die omstandighede in ons land. Dit is vanmôre van kardinale belang. En dan vir reën, oor die droë getruisterde gebiede. Ek het hierdie week trane in my oë gekry as ek van die foto sien. Dis nie mooi nie. Dis nie lekker nie. Maar weet jy, God sê in sy woord, toets my en kyk of ek nie die sluise van die hemel vir julle sal oopmaak nie. En ek wil vanmôre 'n stelling maak en baie mense kan dit sê asof nie wil nie, maar as jy na die profeet Elia toe gaan, en ek gaan nou nodig lang tyd vat verder nie. As jy na die profeet Elia toe gaan, as gevolg van die ongehoorsaamheid van die volk, het God vir Elia gesê, spreek, laat dit ophou reën. En Elia het gespreek en geprofeteer en dit het ophou reën. En 3,5 jaar het hy by die skryt, by die spruitkrit gaan sit en hy is voorsien van water en olie elke dag. En die woord van die Here het tot Elia gekom en gesê, spreek oor die volk, dat ek hulle genadig kan wees en vir hulle reën kan stuur. Wat ek vanmôre vir die sê, ons geloof kan maak dat ons spreek, dat God ons genadig kan wees. Jy gaan vanmôre oor genade, dat ons kan reën laat sien in ons land, en God elkeen genadig sal wees. Ons kan vanmôre net na God toe hardloop. So die wat kan vas, vandag, môre, en Dinsdag, doen dit sonder af. Dankie vir die wat gehoorsaam was, u sal weet of u was of nie, wat dan volgens die woord van die Here verlede Sondag ook 2 dae die week uitgesit het om te kan vas. Ek glo die Here gaan die wat gehoorsaam was werklik waar oplig en versterk. Prys die naam van die Here. Kom ons staan, ek gaan my broer Jaco vanmôre vra. Broer Jaco, dra ons op aan die troonsale van die Here. Vra die Here om ons vanmôre te kom seën, te kom salf, sy hand oor ons uit te giet en vanmôre vir ons sy goedheid en sy guns te bewys asseblief. Baie dankie. Dierbare Hemelse Vader, elkeen wat vanmôre hier is, Here, wil ons vir U dankie sê, Here, dat ons vanmôre hier kan wees, Here, dat U vir ons veilig hier by mekaar gebring het, Here. As ons terugkyk in die week wat verby is, Here, kan ons ervaar dat U genade, Here, ons hier gekry het vanmôre, Here. Die hand van bewaring, Here. As ons die bloed van Jesus oor ons pleit, Here, dan weet ons, Here, dis nie verniet nie, Here. En Here, wat ons nie in angs vir iets om te gebeur nie. Ons weet dat U met ons is, Here. Here, ons wil vanmôre vir U dankie sê, Here, vir elke ding wat ons uit U hand het geniet, Here. Vir elke tree wat ons gee, is U daar saam met ons, Here Jesus. Here, ons is vanmôre hier om U naam groot te maak, Here. Een en elkeen wat hier is, Here. Die orkes wat die musiek vir ons gaan maak vanmôre, was voor wat vir ons die woord gaan bring, Here. Bid ons, Here, dat U vir ons sal salf, Here Jesus. En Here, dat U by elkeen van ons vanmôre gaan stilstaan hier in die bank, Here. En met ons, Here, ons sal aanraak vanmôre, Here. En saam met ons sal wees in die diens, Here. Here, dit is 'n offerande wat ons bring aan U, Here, want U is groot, U is heilig, U is almagtig, U is ons God. Amen, En ons sê dankie, Here. Baie dankie, Here, vir U genade, Here. Yes, En saam met ons in hierdie diens, Here, seën ons, Here. Bid ons in U wonderlike naam. Ons loof U, ons prys U. Dankie, Jesus. Amen, amen, amen. Kan ons die Here lof oorgee vanmôre? In die naam van die Here.
ook 'n koortjie wat sê, as ek Jesus gevind het, en dan gaan die storm so woed en hoe fel, I shall not be moved. Standing like a tree by the waters, I shall not be moved. I shall not be, I shall not be moved. I shall not be, I shall not be moved. Like a tree that's standing by the waters, I shall not be moved. Jesus is forever, I shall not be moved. Jesus is forever, I shall not be moved. Just like a tree that's standing by
oorwinning van Jesus Christus. Amen. Die oomblik toe hy uitroep, it is finished. Dit's volbring. Toe is die duiwel verslaan. En broer en suster, ek dank die Here vanmôre dat die kerk kan weet dat ons kan elke dag in oorwinning leef. Maar ek moet die oorwinning myne maak. Daar's 'n keuse vanmôre wat u en ek kan uitoefen en hoe die wêreld gaan sien dat ons het hierdie oorwinning. Deur hierdie twee koortjies laaste saam te sing. En dit is die opdrag wat Jesus gee deur alles. Just lift Jesus high. It's not about a person. It's not about a human being. It's not about what I can do and others can do. It's all about Jesus. Praise die naam van die Here. Lift Jesus high. Lift Jesus high. Lift him out of the world to see. We say God, lift him up high on the
na die tyd sing, maar ek voel geleid in die gees om dit nou te sing. It's all about a song that the angels won't be able to sing with us. Daar gaan stilte in die hemel wees. As miljoene en miljoene mense wat sy naam in die boek van die lewe geskrywe is, voor God gaan staan en ons om met hierdie lied, ek weet nie of het vir die laaste keer gaan wees, of ons het weer gaan sing, ek dink nie het gaan ooit weer nodig wees nie. Ek dink ons gaan dit een keer, dis nie Bybels nie, hier is my gedagtegang hoor. Ek dink ons gaan dit vir een keer in aanbidding vir hom sing, om te sê dankie. Amazing grace. How sweet the sound. That saved a wretch like me, a hel-verdiende sondaar. Daar's niks wat ek vanmôre kan doen om die genade van God te koop nie. Ek gaan dit nou hoor. But thanks for God's grace. Sy genade. Maar die salwing is, ek wil vanmôre die Heilige Gees vra om in ons binneste in te dring en ons harte oop te maak, dat ek sal besef ek is hier, nie omdat ek het verdien nie, maar omdat ek genade in die oë van God gevind het. Daar's van ons wat die eerste, tweede, derde, daar's van ons wat nooit weer 'n kans kry nie. Ek wil vanmôre vir julle sê, ek praat met mense, as ons van hierdie genade kans gaan afsien, gaan ons dit moontlik nie weer kry nie, dit is verby. Genade. Maar sal waarom daar met jou nou? Sê dit vanmôre sy genade. Kom ons sing dit nog eenmaal saam.
maande, soos die afgeleid die laaste woordjie, en dan daar sal telke male boodskappe gegee oor genade. Ek wil net ook vir Toinette jammer nagelaat om te sê, sy sou nie vanmôre kan deurry nie, maar sy sal wel inskakel op YouTube. Hoeveel is daar van dit? 5. Elkeen wat vanmôre ook geskakel is via hierdie uitsending, mag die Here u ook ryklik seën en mag u woord ook tot u harte spreek vanmôre. En broer en suster, ek gaan na die beste van my vermoë probeer om oor te dra wat die Heilige Gees vir my gegee het, en ek het verlede Sondag aand, terwyl ons in die teenwoordigheid van die Almagtige was, en na die woord het jy seker as ek moet skat 8 of 10 mense hier voor op hulle knieë kom sak, en gevra dat God hulle die insig en die wysheid sal kan gee, om te kan vergewe in dieselfde kapasiteit as wat Jesus Christus vergewe het. Telke male het ons al vir mekaar gesê, en dis 'n gesegde wat al jare lank saam mee kom, Christus gestalte, Christus bediening, en ek wil vir elkeen vanmôre sê, wat streef om dit te bekom, moenie dink die duiwel ou een oomblik daarvan nie hoor. Hy gaan jou roer. Hy gaan elke moontlike manier kry om jou van die pad af te probeer vat. Ek lees in hierdie week iets Engels mooi en ek hoop ek quoteer dit reg, want dit kom net nou my gedagte is, God doesn't call the equipped. He equipped the called to work for you. Sien, as jy klaar perfek is, het jy niks nodig dat Jesus jou van moet voorsien nie, maar as jy vanmôre hier is, en jy sê ek is maar net 'n nietige mens, ek sê dit nie waardig nie, soos wat, as ek reg is, het is Esegiel wat, toe God omgeroep het, gesê het, ek is 'n mens onwaardig, ek woon onwaardig, ek is onrein van lippe en ek woon onder 'n volk wat onrein is van lippe. Ek is nie waardig. En God sê vir my, as ek jou waardig gemaak en as jy waardig, om jou te bewys dat ek jou waardig maak, my eie woorde, vat God self 'n koolvuur vanaf die altare van God en hy raak sy lippe aan, sodat Esegiel kon sê, so spreek die Here van die leerskare. So, u hoef nie vanmôre perfek te wees om deur God gebruik te word nie. God will equip the unperfected to do the calling. Hoor vanmôre, ek wil iemand moet dit bemoedig. Ek sluit vanmôre hierdie reeks af. Finaal, die Here wil sal ons, soos hy lei na die konferensie, en die Here is klaar reeds besig met 'n verskeie gedagtegange in my aangaan met iets anders. Maar daar is 'n hele klompie boodskappe en ek het weer net ter vinnig vir die inligting vir die wat net wil hoor waaroor, en ek het nie eens almal gaan neerskryf nie, ek het weer net van die 4de van die 8ste af gaan skryf oor hoe diep hierdie gedeelte in Lukas die 7de hoofstuk met my gepraat het. En vanmôre kom ek uiteindelik uit by die antwoord wat ek gevra is, wat het in jou gemoed opgekom as jy dit lees? Deur by dit uit te kom het ons gehoor, die 4de van die 8ste, jou onder andere, daar boodskappe voor dit ook gewees, jou minste kan by God die meeste en jou beste wees. Die 11de van die 8ste, die oggend, hoe kan jy 'n oes verwag as jy oor die saad wat jy saai negativiteit spreek?
dit was 'n woord wat die Here werklik, ek dink moet baie gepraat het, met my gepraat het. Hoe kan jy oes verwag as jy die saad wat jy gesaai het daaroor 'n vloek spreek? Negativiteit. Die aand het ek gepraat oor jy God se eiendom. Die 25ste het ek gepraat, sal jy hierdie wedloop werklik kan voltooi? Sal jy hom klaarmaak? Die eerste van hierdie maand, jy ken die Here. Vertrou jy hom werklik? Die 8ste van die 9de het ek die titel heel aan die einde gegee. Ek het die oggend so menslik moontlik probeer praat oor bang wees, vrees. Het ek die titel gesê en ek het onder die bloed gesê, Gogga maak vir baba bang. Want as daar nou een ding is wat die vyand in ons as kinders van die Here se gedagte wil sit, is vrees. En as hy vrees geplant het, dan het hy jou van die pad af. Dan dryf jy die liefde op buite. Jy gaan nou oor hoe pas hierdie mooi mekaar in. Die aand het ek gepraat oor angs en hoe angs 'n fobie kan word. En as 'n fobie is in 'n gedeelte van jou lewe posgevat het, die kort en lang dan beheer die duiwel in totaliteit daai gedeelte van jou lewe. Dis angs. Deur genade verlede week het die Heilige Gees vaardig geword hier en ons aangedoen met krag. Ek dink as ek reg onthou omtrent 'n uur en 20, 30 minute, ek kan nie eens onthou nie, het die Heilige Gees gepraat en met ek dink elkeen wat hier was onder andere 'n boodskap gegee as ook afsonderlik. En ek moet die Here dankie sê dat aan hom kom toe die lof, die eer, die aanbidding, dat ek het deur hierdie heel wat boodskappe gekry waar mense het sê dankie dat daar nog gehoorsaamheid is aan die stem van God se Gees. Ek wil vir julle sê, daar is net een ding wat ons gaan aanhou tot aan die einde is om God se stem te hoor en die inspraak van die Heilige Gees. Dis al wat ons aan kan vashou, broer en suster. Dan soos ek gesê het ek verlede week gepraat oor vergewe mekaar. Ek sê die 18 het ek vergeet, doen goed. Nie teenstaande die grootte van jou daad of die grootte van die toeskouers. Doen goed. Verlede week Sondag aand oor vergifnis. Ek wil vanmôre met u praat oor die laaste gedeelte wat al hierdie bymekaar bring en waar jy sonder hierdie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 11 boodskappe plus die wat ek nou nie opgeskryf het, die bymekaar gaan bring. En as by een van hierdie boodskappe vanmôre ons miskien op 'n plek staan waar ons sê, Here, ek weet nie, ek kon nie regtig antwoord nie, ek is nie seker nie, het ek vanmôre vir u 'n boodskap van hoop. Wat gaan in jou gemoed om as jy hierdie stuk lees? Wat kom op? Ek weet ek gaan nou lank lees, maar dis die laaste keer dat ek kom lees. Hierna, soos ek sê, as die Here wil, ek sê ek gaan nooit weet op my bediening is hierdie reeks klaar. En een van die fariseërs, Lukas 7 hoofstuk vers 36, het hom genooi om te kom eet en hy het die huis van die fariseër gekom en aan tafel gegaan, toe 'n vrou in die stad wat 'n sondares was verneem
Dat hy in die Fariseërs huis aan tafel was, het sy alabasterfles met salf gebring en agter sy voete gaan staan en geween. En hy het sy voete begin nat, sy het sy voete begin nat maak met haar hare nou afgedroog met die hare van haar hoof. En het sy voete gesoen, het gesalf en met salf gesalf. Toe die Fariseer wat hom genooi het dit sien, het hy sê by homself, hy, as hy 'n profeet was, sou hy geweet het wie en watter soort vrou dit is wat hom aanraak, want sy is 'n sondares. Ek wil vanmôre hê daardie spesifieke versie moet jy net ergens in 'n laaitjie neersit vir 'n oomblik. Moet hom nie vergeet nie. En Jesus sê vir hom, Simon, ek het iets om aan jou te sê, en hy antwoord, meester, spreek, hy sê toe 'n sekere geldskieter het so 'n skuldenaars gehad, die een 500 pennings geskuld, die ander 150. En omdat hulle niks gehad het om te betaal nie, het hulle aan albei geskenk. Sê nou wie van hulle sal hom die meeste lief hê? En Simon antwoord, ek veronderstel die een aan wie hy die meeste geskenk het, en hy antwoord hom, jy het reg geoordeel. Daarop draai hy hom na die vrou en sê vir Simon, sien jy hierdie vrou? Ek het in jou huis gekom, water het jy vir my voete nie gegee nie, maar sy het haar trane met my voete nat gemaak en met die hare van haar hoof afgedroog. 'n Soen het jy my nie gegee nie, maar sy het, vandat sy ingekom het, nie opgehou om my voete te soen nie. Met olie het jy my hoof gesalf, het jy my hoof nie gesalf nie, maar sy het my voete met salf gesalf. Daarom sê ek vir jou, as sondaar so baie is vergewe, want sy het baie lief gehad, maar hy vir wie weinig vergewe het, is weinig lief. En hy sê vir haar, jou sondes is vergewe. Toe begin die wat aan tafel was by homself, sê wie? Sê hierdie man wat self die sondes vergewe, en hy sê vir die vrou, jou geloof het jou gered, gaan in vrede. Ek wil vanmôre 'n paar oomblikke met u praat. Genade, onbeskryflik. Yancey skryf in 'n boek wat hy skryf, The Greatness About Grace. Say that grace means there is nothing that me and you can do to make God loves us anymore. But also, there is nothing that we can do that God can love us any less. Genade. Daar's twee woorde wat vanmôre vir my hand aan hand stap as dit by genade kom. En die een kan nie sonder die ander een opereer nie, en as dit nie vir die een was nie, het die ander een nie geopereer nie. En dis die woordjie liefde. Van die skrifte gaan ek net vinnig noem, Chris gaan hulle nie opsit nie. Van hulle gaan ek net aanraak, want ek weet tyd is vanmôre reeds gevorder, dis 10 voor, en ek wil probeer klaarmaak so gou as ek kan. Maar in Efesiërs 1:7 skryf die apostel Paulus aan ons, het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van misdade na die rykdom van sy genade, hy wat oorvloedig aan ons bewys het in alle wysheid en verstand. In hom het ons die verlossing deur sy bloed, vergifnis van misdade na die rykdom van sy genade. As dit nie vir sy genade was nie, broer en suster, dan sou ons nie wat in Efesiërs 2:1 tot 2:3 vinnig opgesom wees nie, want hy het ons lewend gemaak, die wat dood was deur hulle misdade van hulle sondes, onder wie ons almal gewandel in die begeerlike van ons vlees, toe ons die wil van die vlees nie sinne gedoen het. Maar dan sê Efesiërs 2:4 hierdie mooi woorde, maar God wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy groote liefde waarmee ons lief gehad het, toe ons dood was deur die misdade lewend gemaak saam met Christus. Uit genade is julle gered.
genade. Dan beskryf hy vanaf verder in vers 6 en 7, saam met hom opgewek, sodat in die eeuw wat kom, ons kan betoon die uitnemende rykdom van sy genade in die goeie tierenheid van Jesus Christus. Daar's een ding waaroor ek vanmôre God dank en my binneste absoluut dankbaar is, waar die mens en God in totaliteit verskil. En dit het baie duidelik neergekom deur 'n hele klompie boodskappe, is ek dank God dat hy genade gehad. Maak nie saak wie ek was, hoe ek was, waar ek was, wie ek is. Hy het, toe hy my naam beplan het in die grondlegging van die aarde, het hy my lief gehad. Het hy geweet, dan gaan daar kom wat ek gaan val, dan gaan daar kom weet wat ek gaan opstaan, dan gaan daar kom wat die vyand my gaan nakom, maar weet jy, die een oomblikke in sy beplanning in die ewigheid gesê, as gevolg van dit, gaan ek my genade van hom af wegtrek nie. Die mees genadeloose en onnaakbare wese vandag is die mens. Amen. Hoor vanmôre wat ek vir u sê. As ek bedink vanmôre my binneste na my eie lewe, foute wat ek elke maand maak, foute wat jy maak sonder dat jy weet, ander kere tree op en wat jy verkeerde besluite maak. Ons kan vanmôre seker baie redes soek, maar ek dank God dat Jesus Christus, wat op die oomblik aan die regterhand van God sit, net so stukker geslaan as wat hy was op die kruishout van Golgotha, sê nie een keer van sy Vader, as gevolg van die no more mercy. Die oomblik as ek val, dan tree Jesus vir my in en hy sê, Vader, kyk na my hande, kyk na my voete, kyk na my sy, genade, genade. Efesiërs 2:8, want uit genade is julle gered, deur die geloof, nie uit jouself nie, dit is die gawe van God, nie uit werke nie, sodat niemand mag roem nie, want ons is sy maaksel geskape in Christus Jesus tot goeie werke, wat God voorberei het sodat ons daarin kan wandel. Sê vanmôre vir jouself, uit genade, is jy vanmôre hier. Uit genade, is jy vanmôre gered. En as jy dit nou saam met my kon doen, hierdie skrif noem ek ook net, sê Johannes, die eerste 1 Johannes 4:15, elkeen wat bely dat Jesus die Seun van God is, God bly in hom en hy in God. Ons het die liefde wat God tot ons het leer ken en geglo. God is liefde. En hy wat in die liefde bly, bly in God en God in hom. Sien, elkeen wat bely dat jy deur genade gered is, moet vanmôre kan verklaar dat ek is 'n kind van God, want God bly in my en ek in hom. Iemand wat dit gesnap het en baie mooi verstaan het waarom genade gaan,
wat seker die grootste rede wat ons as mens gehad het om hom te kruisig, was koning Dawid. 'n man na God se hart. Psalms 69 vers 9 skryf: vreemd het ek vir my broers geword en 'n onbekende vir die seuns van my moeder. Want die ywer vir die huis het my verteer en die smaadhede wat u smaad het op my geval. Koning Dawid skryf hierdie stukkie omdat hy besef God se genade vir hom was so groot dat hy geen ander rede gehad as om in die huis van die Here te kan wees en by sy Vader se voete te kan aanbid. En dan het dit hom gekos, telke maal in die laaste 4-5 weke het ons gesê, as jy God gaan aanneem, gaan jy vir jou familie 'n vreemdeling word. Jy gaan moet dinge aflê, jy gaan moet dinge afskryf. Maar broer en suster, vanmôre wil ek vra, besef jy God se genade. Deurdat dit soveel is, dat die ywer vir sy huis jou verteer. Mag ek sy huis vanmôre bietjie verander in die ywer vir sy werk. Passievol met alles wat in my is. Al kos dit my alles. Ek wil by die huis en by die werk en by die diens van die Here bly, want ek het genade ontvang by hom. Amen. Dan bid hy in Psalm 69:14, maar ek, my gebed is tot U, o Here, in die tyd van genade, o God, verhoor my deur die goedheid van die goedertierenheid, deur die trou van die heil. Selfs bid hy, terwyl die ywer van die huis hom verteer, sê my gebed bly nog steeds en my smeekinge vir genade en die goedertierenheid wat U oor my moet bewys. Want hy besef hy's niks. Hy besef sonder God is hy niks. Sluit koning Dawid se besluit af met hierdie skrifgedeelte, want 'n dag in die voorhowe is beter as 1000. Ek wil liewer by die drempel staan in die huis van my God as om te woon in die tente van goddeloosheid. Want die Here God is 'n son en 'n skild. Die Here sal genade en eer gee. Hy sal die goeie nie onthou aan die wat in opregtheid wandel nie. Here van die leersame, welgeluksalig is die mens wat op U vertrou. Genade. Genade. Waar wil ek eerder vanmôre wees? Waarmee wil ek vanmôre eerder besig wees?
was sy bewus van daai. Terwyl God in die hemel oor sy skepping heen kyk en hy sien die afval, die toestand, hy sien dit wat aangaan, nie teenstaande al die profesieë, alles wat in die Ou Testament gebeur het, alles wat geskrywe is, het hy besef, nogtans, om my genade en my liefde aan my kinders te bewys, gaan ek 'n offer moet gee. En die eerste werklik begenadigde lees ek in Lukas 1:28 vir u, en die engel het by haar binne gekom en gesê, wees gegroet, begenadigde. Die Here is met jou, geseënd is jy onder die vroue. En toe sy hom sien, was sy baie oorstel oor sy woord, en sy het daaroor nagedink, wat hierdie woord kon tog beteken, en die engel sê vir haar, moenie vrees nie, Maria, want jy het genade by God gevind. Die eerste lewende ervaring van volmaakte genade, en dan die deur waardeur die genade na u en my toe gekom het, was Maria, toe die Gees vir haar sê, jy sal in jou binneste dra 'n seun, en jy moet hom Immanuel noem. Dit beteken God met ons. Om genade by God te ontvang, broer en suster, is nie een van ons vanmôre te ver van God af nie. En nie een van ons kan dink, ons is dit nie waardig nie. Sy 'n vroukie opreg gelewe, op 'n oomblik, wat sy dit nie verwag nie, verskyn die engele, en sê, wees gegroet, begenadigde. Kan die geskiedenis aangaan van Jesus, sy geboorte, dit wat hy deur gegaan het, sy kruisdood, alles was in daardie klompie boodskappe saamgevat, wat ons vanmôre vir mekaar vinnig genoem het. Johannes 1:12. Maar sien, jy moet genade vanmôre aanneem. Jy moet genade vanmôre besef. Jy moet genade vanmôre gebruik. Maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo, wat nie uit bloed, of uit die wil, of uit die vlees, of uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore is. Want die woord het vlees geword, en onder ons gewoon, en ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid, soos die van die enige geborene, wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Johannes getuig van hom en roep en sê, dit was hy van wie ek gesê het, hy wat na my kom het voor my geword, hy was eerder as ek, en hy sy volheid het ons almal ontvang, ja, genade
op genade. Want die wet is deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Sy genade. Onbeskryflik goed. Het God aan my bewys. Want almal het gesondig en ontbreek aan die heerlikheid van God en hulle word deur sy genade sonder verdienste regverdig deur die verlossing in Jesus Christus. Almal het gesondig. Daar's die een vanmôre wat hier sit, wat vandag lewe, wat gelewe het, wat nog in die toekoms gaan leef, wat nie erns 'n fout gemaak of gaan sondig. As jy vanmôre vir my sê jy gaan nie, wil ek graag jou hand skud. Want dit mag moontlik die laaste keer wees wat ek jou hand gaan skud. Almal het gesondig. As sal ons hulle besef weet van daai. Kaas, want ons is medewerkers van God, 1 Korintiërs 3:9, die akker van God, die gebou van God is julle. Volgens die genade wat God aan my gegee is, het ek soos 'n bekwame boumeester die fundament gelê. Ander bou daarop. Maar elkeen moet oppas hoe hy daarop bou. Want niemand kan 'n ander fundament lê as wat daar gelê is, die naamlik Jesus Christus. As iemand op die fundament bou, goud, silwer, kosbare stene, hout, hooi, stoppels, elkeen se werk sal in die lig kom. Want die dag sal dit aanwys, omdat dit deur die vuur openbaar gemaak word, en die vuur sal elkeen se werk op die proef stel hoe daniger is. As iemand se werk bly staan wat hy daarop gebou het, sal hy loon ontvang. Genade vanmôre kan ek baie ligtelik opneem. En ek dank God dat sy genade nooit van ons sal weggeneem sal word nie. Die fundament is gelê. Hoe jy vanmôre God se genade gebruik, is elkeen se persoonlike keuse, manier en lewenswyse. Sien, ek kan vanmôre kies, ek gaan maar net aan, en ek karre maar net aan, en ek hou maar net aan, ek wil hemel maar net maak. Telke male is die gesegde gesê, al maak ek net hemel, sodat ek die stof op die straat kan veeg, ek vir jou slegte nuus. Jy gaan dit nie maak hier, daar is 'n stof op die straat van goud nie. Gaan perfek wees. Maar sien, ek kan vanmôre genade besef. En besef ek is net 'n mens. En alles na my beste van my moe probeer doen, en daardeur kan ek bou met koper, staal en goud. En die ywer van die afhanklikheid van God kan my as mens vanmôre, of sal my as mens vanmôre verteer, as ek sy genade besef.
2 Korintiërs, ek haal hier ook net aan, vers 12 tot 17 skryf die apostel Paulus die woorde, nadat hy met Jesus praat, hy sê, hy is 'n swakkeling, hy kan nie meer, hy het 'n doring in die vlees, en hy gaan aan, hy sê, my genade is vir jou genoeg, en my genade tree in werking, juis wanneer jy swak is. Op die punt waar jy voel jy's niks. Jy het niks. Dis verby, dis klaar, dis oor. In swakheid word sy sterkte volbring. Die tweede laaste skrifgedeelte wat ek vir u aanhaal. Nou dat julle dit dan vooruit weet, geliefdes, moet julle op julle hoede wees, dat julle nie miskien meegesleep word deur die dwaling van sedelose mense, of wegval in julle eie vastigheid. Ek wil vanmôre daai woordjie, en ek glo as mens in een van die vertalings gaan opsoek, ek het nie, sal die vertalers hom op 'n stadium verander, en nie vasval in julle eie hardkoppigheid en hardnekkigheid nie. Maar julle moet toeneem in die genade en in kennis vir ons Here en Saligmaker Jesus Christus. Aan hom kom toe die heerlikheid nou, sowel as in die dag van die ewigheid. En dan sluit die skrywer aan Petrus, 2 Petrus skryf dit af met die woord amen, wat meen dit sal so wees. Ek het u gevra, om vers 39 net in die agterkop te sit. Want deur alles wat die laaste paar weke gepredik is, deur alles, God ken my hart vanmôre, as ek sê, ek het werklik elke boodskap met alles in my afgegee. Ek het werklik deurgegee, wat die Gees van God my binneste gedring het. Ek het verlede Sondag aand genoem, terwyl ek vir die Here vra, Here, waaroor moet ons nog oor hierdie predik, toe kom die skrif by my op, en ek dink is in Hebreërs waar hy sê, dat ek is besig met julle omdat ek julle aangaande weer die beginsels van hierdie evangelie moet leer, want alhoewel julle alweer op vaste spyse moet wees, as julle terug op melk, dan moet ek julle behandel soos kindertjies, sodat julle weer volwasse kan word in die godsdiens en op vaste spys kan kom. My eie woorde, dis nou nie skriftuurlik gekwoteer nie, hoor. Die beginsel van hierdie hele evangelie, so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, dat elkeen wat in hom glo nie verlore gaan word nie, maar die ewige lewe sal berg. Deur die liefde het hy aan 'n vergaande mensdom genade bewys deur Jesus Christus
te gee as die volmaakte offer. En tog ruk my wese en as 'n mens self met baie foute. Want daar's die een wat hier volmaak gaan wees tot by die dag wat ons sterwe en voor Christus verskyn. Dan sal ons die verganklike met die onverganklikheid en die volmaaktheid van God ontvang. Is hier 'n vrou wat net een begeerte vir haar oortredinge gehad het. Strafbaar deur die dood. Genade. En sy het geweet alwaar sy dit kan kry is by die een in die Fariseer se huis. Die hartseer is, broer en suster, en vir die wat het vanmôre hoor, dink mooi wat ek nou sê. En plaas jouself op die weegskale van God. As hy dan bereid was om soveel genade aan haar te bewys, hoeveel van ons as mens is vandag in die posisie wat Simon op bevind het? Die grootste rede vandag, moedertjie, vir mense wat by die huis sit, is die ongenaakbare genadeloosheid van mede-Christene. Hoor vanmôre wat ek vir u sê. Ons almal gaan foute maak. Ek glo ons agbare moderator sal vanmôre hier kom staan en sê, al is hy die leier van ons kerk, hy het foute. Ek het foute. My vroukie het foute. Ons almal het Jesus nodig. Maar waar kry die mens ek het net die Engelse woord, audacity, vermetelheid. Dankie Chris. Die vermetelheid vandag om oordeel uit te spreek oor iemand anders se situasie en dit waardeur hy gaan. Want dit is presies wat die Fariseer gedoen het. As Jesus maar net geweet het wat sy mens hy is. So hy is wel bid nie, hy sal uit die huis uitjaag, want sy is 'n sondares. Hoe vermetel is die mens om griewe en wrokke te dra oor ander mense
se foute, wat 99,5 keer, 99,9% keer nie moedwillig was nie. En al was dit moedwillig vir die 0,01, sê die Here nog steeds, as jy dan weet jou broer het nie steen jou, los jy offer by die altaar, gaan versoen met hom en kom gee jou offer. Dis die genade, die evangelie van liefde. En Jesus bewys vir Simon genade. Of wat genade is deur vir hom te sê, hoor hier Simon, moenie met al jou mooi praatjies by my kom nie, man. Dit wat jy dink het jy vir my gedoen, het jy niks vir my gedoen nie. Maar sy het haar laaste gekry. En ek gaan genade aan haar bewys. Vrou, gaan in vrede. Jou geloof het jou gered. Dit gaan speel. Daar is vanmôre moontlik 'n Simon in die gees, dis reël. Wat hier op jou skouer sit. En jou heeltyd herinner aan jou verlede. As jy 'n fout maak, dan sal ek sê, o ja, jy het nou fout gemaak, besop, jy gaan nie vergifnis kry nie, en. Want dis sy natuur. Maar ek dank God vanmôre vir 'n dag bykans 2000 jaar terug. As jy dit in jaartalle gaan terugwerk, is dit nog meer volle 2000 jaar vir ons Griekse kalender nie. Bykans 2000 jaar terug. In 'n stal in Bethlehem. Is daar vir ons 'n seentjie gebore. Uit genade. En weet jy, hy sien as ek om te kry. Hy sien vanmôre my hart. Hy sien vanmôre my begeerte. Hy sien vanmôre my pogings. Hy sien vanmôre my insette. Hy sien jou, want jy is so deursigtig soos glas. En ek wil jy vanmôre bemoedig, moet jy nie steur. Broers en susters, ek wil jy bemoedig, moet jy nie steur aan die Simons daar buite nie. Moet jy nie steur aan die Fariseërs en die Sadduseërs. Ek sê dit in Engels baie keer, dit is so mooi, the Pharisees, the Sadducees, the Pharisees, the Pharisees. Maar sien vanmôre Jesus se genade ook. Van die vrug, as jy genade gekry het, is die heel eerste vrug liefde. Vreugde, blydskap, lankmoedigheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. My vroukie se geliefde skrif in die Bybel, wat sy altyd aanhaal is, want die liefde verdra alles, glo alles, hoop alles. Van die drie bly die
liefde. Daarom sê ek vanmôre vir u, liefde en genade loop hand aan hand. Amen. Dank God vir sy liefde. Amen. Dank God vir sy genade. Ek sluit Lukas 7 vanmôre af. Met die seëngroete wat die apostel Johannes die hele Bybel mee afskryf soos ons hom ken. In Openbaring 22:21. Want nadat hy die laaste profesie in hierdie boek geskryf het, toe besef hy daar is net een manier hoe ons dit gaan maak. Dis genade. Die genade van ons Here Jesus Christus sy met julle almal. Amen. Ek vra vanmôre weer. Weet ek het nou so oor die 40 minute gepraat, maar ek is klaar. Mens o mens, besef jy vanmôre God se genade. Ek wil vanmôre sê dankie. Ek gaan nie vanmôre uitnodiging gee om te sê as u dit nie besef moet jy op die voete staan. Ek gaan vanmôre 'n positiewe uitnodiging gee. As elkeen wat vanmôre hier is saam met my wil sê, nie teenstaande my foute, nie teenstaande dit wat mense buite sê, nie teenstaande wat rondgaan nie, wil ek vanmôre vir God dankie sê vir sy genade. Wil ek jy moet op hulle voete staan saam met my. As jy vanmôre vashou aan hierdie genade, wil ek vir jou sê, ek kan jou 'n brief gee. Jou naam sal geskryf wees in die boek van die lewe. Wat klaar en dan wat jy aan hulle sê weer van my. Genade. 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 Praise die naam van die Here. Kan ek my omvra of ons bid? Goeie se swaar, ek is nie baie goed met naam nie. Tree vir ons, sê vir die Here dankie vanmôre, sodat hierdie vroutjie in Lukas 7 besef het, waar hy haar genade het, ons vanmôre die voorreg het, om ook te besef waar die ons genade, maar die grootste van alles, dat hy in die mens van vandag die genade sal plant, om genade te betoon teenoor ander. Asseblief, baie. Amen, amen, amen. Prys dit, dankie my oom, die Here seën. Genade. Onbeskryflik groot. Dankie broers en susters. U kan die sitplek neem. U kan hierdie week ingaan met die wete dat die genade van ons Here Jesus Christus sy met elkeen. Ek wil graag dan vra dat Larry, soos Louise en die familie hier voor kom staan, en ook Carmen, waar is die sienkie? Hy sit agter nie. Ek wil nie maar gou gaan haal nie. Iemand het kry om ons te kry. Sal jy, tenminste hy sal so gaan. Maar julle kan so lank vir ons vooruit te beweeg asseblief.
sit, hy voel werklik nie lekker nie. Ja nee, ons sal so, is nog net van daar wat ek beloof. En jy kom nie net so draai by die gemeente. Julle kan sien, broers en susters, dis my altyd lekker om nuwe mense tot die gemeente te verwelkom. Nou soos Louise, hulle was 20 jaar terug ongeveer, as hulle lede van die gemeente weggetrek, Boksburg toe, soos mense in Engels sal sê, dis ons valley daai, broer Jacob, ja, gekom vandag, dis ek ook, daar gewoon en die Here het ons so gelei deur omstandighede, dat hulle terug is, en hulle het nie net teruggekom met die feit om terug te wees nie, hulle het teruggekom aan die Here het 'n groot verantwoordelikheid op haar, en om broer Larry gesit. Ek gaan dit nie môre nie, maar ek weet dat die Here gaan hulle die krag gee, om dit wat die Here julle voorgeroep het, en dit wat julle nou moet deurstap, elke oomblik, van elke dag, sonder skraag, en dat hy sal voorsien na die rykdom van sy genade in elke manier vorm, en dat hy sal vir julle gee verder oor wat julle kan dink of bid, en dat daar nooit tekort sal wees. Mag die Here julle ryklik seën. Nou, ek is nie goed met name nie, weet eens Piet, Eyster, hy is besig op sy eie elke dag al by erf, en hy gaan aan, hy is niks stop hom nie. Christus. Nou, ek verstaan van Sister Louise, as daar nou 2 manne is wat nie bang is om te werk nie, dan is dit hierdie 2. Hulle sal buig as dit moet buig. En hulle is bereidwillig om te help ook oral waar hulle kan. En mag die Here julle ook vanmôre ryklik seën. Weet, soos Louise, dat hierdie wat mense wat nou hier sit, en die wat nou vanmôre nie is, weens omstandighede nie, is daar vir julle. Broer Larry, ons is oproep ver. Enige oomblik, enige tyd, dan kan julle ons skakel. Mag julle dit weet vanmôre. Nou my broer. Dis Klein Larry. Daarom lang jou toe ontmoet. Jy is besig die dag, ons mag die Here jou ook seën. Saam ons in die huis van die Here, en weet dat die Here jou gaan seën, van salf. Vir jou gee ver oor wat jy kan dink of bid. Welkom in Potchefstroom gemeente, mag ons vir jou 'n seën wees, mag jy vir ons 'n seën wees. Louise, welkom, mag die Here jou seën. Weet ons vir jou 'n seën wees, jy vir ons 'n seën wees, mag die Here jou ryklik seën. Piet, mag die Here jou ryklik seën. Ons vir jou 'n seën wees, jy vir ons 'n seën wees. Christus, baie welkom, die Here jou seën. Weet dat die Here ook saam met jou is. Ons vir jou 'n seën sal wees, en jy vir ons. Dan het Carmen Sondag aand ingestap, en ek het nog nie die hele getuienis nie, ek sal maar dit sy op die stadium self gee. Maar ek verstaan ergens dat sy ons hoor sing of iets, of iemand, en toe sê sy, want daar waar daai gesing vandaan kom, daar wil ek wees. En Sondag aand met die woord, toe kom sy ook uit, en sy haar onvoorwaardelik vir die Here, of opnuut, en sy sê vir my, ek wil deel wees van hierdie gemeente. En sy bring toe sommer 'n pragtige klein sonnaskool seentjie saam. Wat is sy naam? Dylan, nou het jy baie maatjies. Nee. En is twee pragtige tannies wat vir jou die sonnaskool bied. Nee. Like jy hulle? Ja. Mag die Here ons seën, en vir jou welkom in Potch, mag die Here jou ook seën. Dit wat die Here jou voor U geplaas het, dat jy daarvoor sal lewe en streef, en jou passie daarvoor sal wees. Mag die Here jou welkom in Potch gemeente, en mag die Here jou deurdra en versterk
En dat jou hande dit wat het vind doen, dat jy dit sal doen vir die Here en nie vir 'n mens nie. Mag die Here jou seën. Welkom by die hoor, mag die Here jou seën. Terwyl jy so sit en Winter sal ook net vir my die seën van die Here op hulle kom afbid as dit nog plaas. Baie dankie Here. Dankie vir ons wysheid Here. Ons môre die regste seën van die Here oor afbid. Dat U wat met hulle sal wees, Here, daar is daar, wat die mens baie keer voel jy raak moeg. En dan is die hand Here daar in die tel. Amen. Here, en ek wil vanmôre bid versterk hulle en hulle ander die krag, Here, sodat ons vir hulle voorbeeld sou wees en so vir hulle ook vir ons, Here. En ek vra seëning van die Here in ons lewe. Amen. Ons sê baie dankie vir elkeen wat vanmôre as u by hulle verbystap, mag jy hulle handdruk, weet hulle welkom, maak hulle tuis voel. Die Here het op 'n stadium gesê dat as mense hier inkom, liefde, liefde, liefde. Ek weet nie of jy daai profesie onthou nie, liefde. En as daar een ding is wat mense wat seer gekry het ook terugkry, hoor vanmôre is dit liefde. Amen. Bly net liefde gee, want dit oorwin alles. Dan as die Here vertoef om te kom, dan gaan ek nou vir die afkondigings doen. As die Here wil, dan sluit ons nou vanmôre vir die kwartaal. Ons gaan alles in gereedheid kry vanmiddag en môreoggend om so vroeg as moontlik weg te kom. Ons nasionale konferensie begin hierdie week en ons moet môre aand in Pretoria wees om Dinsdagoggend ons eerste wonderlike dag in die Here te kan begin, naamlik die werkersraad vergadering. Daar is seker baie werkers sal sê, dis seker die langste dag in die hele konferensie, is die werkersdag vergadering. Maar weet jy, dis ook nodig en ek bid dat die Here ons sal verseën en versterk en krag gee in dit. En dan die amptelike dienste begin as die Here vertoef om te kom Woensdag aand 1900 uur is 7 uur. Ons sal die hele program vir u op Facebook sit, eers ook op die webblad. Dan van u wat wil graag deurry op 'n stadium kan deurgaan. Ek weet as ek reg is, ander gaan Woensdag deur. Ja, Woensdag. Nou dit aan dink, ons moet net vir sis Sandra en Brunani bid. Hulle gaan ook Woensdag met die bus so 'n bietjie saam met die werk in die mooi berge van Lesotho rondry. Mag die Here hulle ook seën dat hulle dit sal geniet en dat hulle ook aangedoen word liggaamlik met krag. En ek kan vir sis sê, ek was so 2 keer al in Lesotho. Dis asemrowende skoonheid hoor. Dis pragtig. Val as jy by berge ry en die afgronde is hier langs jou en jy kyk so ver as wat jy kan sien groen. Nou ek dink hulle is nou nog so 'n bietjie kouder dan ons so 'n bietjie sneeu kry. Maar julle gaan dit geniet. Hoor die woord van die Here. Prys die naam van die Here.
En dan sal ek met Johan en Elisabeth verder dan gesels, as die Here wil, vir na die konferensie, die 6de Oktober, dan hulle dan betrokke raak hier by die gemeente. So, as die Here vertoef om te kom, die 6de Oktober, 10:00 die oggend begin ons amptelike dienste. Weer normaal dienste, aandienste, bidure. Daar het mense my wel gevra van die Woensdag aand, ek dink as ek vinnig moet uitwerk, is ongeveer die 2de. Ek weet nie. Omtrent die biduur. Ek sal na u toe terugkom rondom dit. En daar sal biduur wees daar. Maar op hierdie stadium is die amptelike afkondiging dat ons dienste begin normaal die 6de Oktober om 10:00 die oggend, en ons gaan die naam van die Here saam groot maak. Onthou waarvan ons gevra het om te bid? Bid daarvoor. As ons nou uit mekaar uitgaan, groet mekaar. Ons weet nie, is dit die laaste keer wat ons mekaar sien. Maar ons kan mekaar groet met die woorde Maranatha, Jesus kom. En dan by die oospoort sien ons seker weer mekaar. Ons gaan 'n liefdesoffer vir die Here opneer. Ek gaan vra dat u tiendes en die offergawes na die skatkis bring. Ek het verlede week gevra, ons het nou die volgende week diens nie. So beplan nou al wat jy volgende week sou gegee het, en dan gee dit nou sommer vanmôre ook. Amen. As dit by hierdie gedeelte van die diens kom, dan raak die mense so stil. Maar dis net so deel van die koninkryk werk as wat enigiets anders is profeteer en koordans en handeklap en seën en spring alles. Dis net so deel daarvan. Mag die Here elkeen wat vanmôre gee ryklik seën. En omdat ons nou volgende week nie hier is nie, gaan ek tog 'n versoek rig aan die wat kan. Die 30ste val ook nou op 'n moeilike dag. En daar is verpligtinge wat die 30ste die aand moet gedoen word voor 12:00. Is dan om elektronies dan die deel oor te betaal. As u die bankbesonderhede soek, neem vrymoedigheid, vra my, vra om Chris, ons sal dit met liefde vir u gee. Op my telefoon, op Chris se telefoon, hy is op die groep, of as u my vra wat is sy nommer, sal ek hom vir u gee. Maar gee vir die Here u deel, gee nou jou beste. Dat die Here u kan seën en die sluise oop, maar Vader, ons dankie, dat ons ook by hierdie gedeelte van die diens aan u getrou en diensbaar kan wees. Ek wil bid dat u hierdie offerhande en tiende sal seën, dat die seëninge van die Here wat ryk en verryk maak daarop sal rus, en die naam daarin verheerlik sal word. U wat ken waar daar tekortkominge is, u wat ken waar daar vanmôre behoefte is, dat u ook daar sal seën na die rykdom van die genade. Ons doen dit nie om mense te verheerlik nie, maar net om vir u dankie te sê vir die genade wat u so onmiddellik aan ons bewys, nie uit verdienste nie, in Jesus naam. Amen. Amen.
die Here prys. Groot maak en eer. Amen. Selfs waar jy by aardklop rondloop. Amen. Doen dit ook met oorgawe. En strailigheid. Amen. Prys die naam van die Here, mag die Here u ryklik seën vanmôre. Sander sluit vir ons af vir daag. Ons sê vir die Here dankie en dat hy ons elkeen sal moet bewaar en beskerm en op die 6de Oktober as dit sy wil is weer bymekaar sal bring. Ons almagtige God en Hemelvader, Here, ons dankie vir die voorreg, Here, wat ons gehad het, Here, om weer vanoggend in die huis te kom vergader, Here. Here, ons dankie vir die voorreg, Here, wat ons gehad het om uit die woord uit te hoor vanoggend, Here. Here, ons dankie vir die boodskap wat uitgegaan het, Here. Here, ons wil vir u vra, wees u die naprediker van die boodskap. Laat die Heilige Gees in ons binneste inkom en in ons binneste kom werk, Here, en ons harte kom werklik verander en aanraak met hierdie boodskap, Here. Here, gee dat ons sal uitgaan en hierdie boodskap sal gaan toepas, Here. Here, want dit is wat u wil hê vir ons, Here. Here, u wil nie net hê dat ons moet toeskouers wees van hierdie wedloop nie, Here, maar Here, dat ons sal deelnemers wees, Here. Here, dat ons harte sal brand vir u, Here. Here, ons dankie vir die voorreg, Here, wat ons het om u te kan aanroep, Here, sonder om vervolg te word, Here. Here, sonder om, Here, afgebreek te word, Here, sonder om, Here, vermoor te word, Here. Here, ons dankie vir die voorreg, Here. Ons dankie vir die voorreg om u vrylik te kan dien, Here. Here, gee ons asseblief dan ook die vrymoedigheid, Here, om u woord vrylik uit te dra, Here. Want u gee vir ons die voorreg, Here, om dit te kan vrylik uitdra, Here. Here, ons wil vir u dankie sê, dat u elke dag byvoeg tot die gemeente, Here. Here, ons wil vir u dankie sê vir die nuwe lede wat u bygevoeg het. Here, wees hulle ook 'n God van naby, Here. Seën hulle asseblief, Here. Seën ook een en elkeen hier vandag, Here. Dis my gebed in Jesus naam, Here. Here, ek wil ook die bloed pleit oor elke voertuig, Here, en oor elkeen in hierdie week, Here. Here, en as dit u wil is, bring ons veilig terug op die bestemde tyd. Ons bid dit nie omdat ons dit verdien nie, Here, maar Here, omdat u genade vir ons so wonderlik en so groot is. In Jesus naam. Amen. Baie dankie, broer en suster, die Here seën u en ek kan u groet met die woord Shalom. Vir hierdie week, tot ons mekaar weer sal sien. Die Here seën u.